Hallo maatjies, ek hoop julle is gereed vir 'n lekker sappige storie, want Tannie M maak gereed om vir julle 'n lekker sappige storie te vertel. En soos ons altyd, so Sarel Seemonster altyd gesê het, stories is my lewe. Sê Tannie M ook, storie vertel is my lewe. So kom, maak gereed vir 'n lekker sappige storie. Nou reg maatjies, ek hoop julle is gereed vir die eerste storie wat Tannie M vir julle gaan vertel. Nou dit is 'n storie wat my ma nog ene toe ek nog 'n kind was en ook my juffrouens by die skool het begin met ons met hierdie storie. En ek is seker julle mammies en daddies gaan dit ken, maar kom, ek gaan dit vir julle vertel soos ek dit nog kan onthou. So maatjies, kry gereed vir julle eerste storie van Tannie M. Goed. Nou die storie se naam is Die Drie Bere. Nou lank, lank gelede was daar drie bere. 'n Pa beer, 'n ma beer en 'n baba beer. Nou mama beer het elke oggend vir hulle die lekkerste pap gemaak. En die oggend maak mama beer vir hulle weer pap. En mama beer skep dit vir hulle op en hulle sit by die tafel gereed om daarvan te eet. En papa beer eet eerste aan sy pap en hy proe. En hy sê, o nee, nee, hierdie pap is te warm. En tweede proe mama beer aan haar pap en sy proe en sê, ouma, my pap is ook te warm. En toe die derde persoon is baba beer en baba beer eet aan sy pap ook en hy eet aan sy pap en hy sê, o nee, my pap is dan net so warm. Goed, sê papa beer. Kom, ek dink ons moet eers 'n bietjie gaan wandel in die woud en as ons terugkom kan ons seker van ons pap eet, want dan sal dit al koud wees. Goed, sê mama beer. En baba beer is baie opgewonde, want hulle gaan nou stap in die woud. En die drie bere het gaan stap in die woud. En terwyl hulle weg is, is daar in die woud nog 'n persoon wat ook 'n wandeltjie neem en haar naam is Goue Lokkies. En Goue Lokkies stap en stap en sy begin te dors raak en dan deur sien sy 'n huisie en sy stap nader en sy gaan en sy sien die deur is half oop en sy klop aan die deur. En sy klop weer aan die deur. Hallo, is daar enige iemand tuis? Geen antwoord nie en sy gee weer 'n klop. Hallo, enige iemand tuis? Steeds nog geen antwoord nie en sy besluit om in te gaan. En daar sien sy op die tafel staan drie bakke pap. En sy begin honger raak en sy proe aan die eerste bakkie wat papa beer se pap is en sy proe. Nee, dit is te koud. En sy eet aan mama beer se pap. Nee, dit is te koud. En sy proe aan baba beer se pap. Dit is net reg. En sy eet al baba beer se pap op. En sy het so lekker geëet dat sy besluit, o, ek gaan 'n bietjie voor die televisie sit en TV kyk. En sy sit die TV aan en sy gaan sit op papa beer se stoel. O nee, hierdie stoel is te hard. En sy gaan sit op mamma beer se stoel. O nee, hierdie stoel is te sag. En sy gaan sit op baba beer se stoel. O, dit is net reg. En sy gaan sit en kaplaks breek die stoel. O, jene, en daar begin sy vaak te raak en sy loop op in die trappe en sy loop na die kamers toe en sy gaan weer en sy kom en sy sien, o, jene, ek gaan nou lê op hierdie bed en dit is Papa Beer se bed wat sy op gaan lê. En sy lê op die bed en o nee, hierdie matras is te hard. En sy gaan na Mamma Beer se bed toe. O nee, hierdie bed is te sag. En sy gaan na Baba Beer se bed toe. O, dit is die lekkerste bed wat ek al ooit ingelê het. En sy lê en sy raak aan die slaap. O, en terwyl sy aan die slaap raak, is die drie bere op pad na hulle huis toe. Toe hulle by die huis kom, sien hulle maar iemand was in hulle huis. En Papa Beer kyk na sy, Iemand het aan my pap geëet. En Mamma Beer sê, maar iemand het aan my pap ook geëet. En Papa Beer sê, iemand het aan my pap ook geëet en dit is alles. O, en hulle gaan na die TV-kamer toe en hulle sien Papa Beer sê, Iemand het op my stoel gesit. En Mamma Beer sê, maar iemand het op my stoel ook gesit. En Baba Beer sê, iemand het op my stoel gesit en dit is stikkend. En hulle gaan na hulle slaapkamers toe en Papa Beer sien, maar iemand het op my bed gelê. En Mamma Beer sê ook, maar iemand het op my bed ook gelê. En Papa Beer sê, iemand het in my bed gelê en hier lê sy nog steeds. O, en terwyl hulle nog so praat, skrik Goue Lokkies wakker en sy sien die drie bere en sy skrik so groot en sy spring uit die bed uit en hardloop so vinnig as wat haar voetjies kan. En sy het nooit weer teruggekeer nie. Nou ja, maatjies, dit is die einde van die drie beertjies, so ek hoop julle het ietsie geleer uit hierdie storie uit, want onthou om nooit ongenooi te gaan in iemand se huis nie en gaan eers wanneer hulle daar is en ingenooi word om te sê jy kan maar inkom. So moet nooit iets doen of vat wat nie in jou behoort nie. So maatjies, fluit fluit, Tannie M se stories is uit.